Ons staan vandag hier so by die Rocket Air Lugambulans. Dit is 'n nuwe produk binne die afkredietversekeringsmakelaars se omvattende versekeringsaanbieding aan ons kliënte. Soos jy kan sien, is die Rocket Air Lugambulans is 'n medical rescue program teen R80 per persoon wat ons aanbied. Dit gee die kliënt daardie vrymoedigheid om te skakel indien hy in 'n ongeluk betrokke was of enige plaasaanval, slangbyt, hartaanval. Met die behulp van 'n toep druk hy die emergency knoppie, die helikopter styg op vanaf Rand Airport en vlieg weer na die plaas toe. Verleen hulp aan die kliënt, het sy mediese hulp, volle toegeruste MRI, scan, alles kan gedoen word by die boer op die plaas. Hy kan gestabiliseer word, in die helikopter gelaai word en ons vlieg na die naaste hospitaal vir die tipe besering wat die kliënt aangebied het. Ons het 'n totaal van 13 helikopters wat dan almal is twin engine. Ons het 'n dag as ook 'n nag capability. Ons is tans gestasioneer in Rand, Johannesburg, as ook Kimberley en ons het ook 'n basis in Polokwane. Wat die ambulance diens baie uniek maak is dat dit is elke dag anderster. Ons werk met 'n span baie professionele paramedici. En dit is baie lekker om na 3 weke by die hospitaal weer aan te kom en te hoor dat die pasiënt wat ons verlede week hier ingebring het of 3 weke terug het 'n volkome herstel gemaak en dis baie uitdagend veral na jou primary scenes toe. Meeste van die tyd is dit onvoorbereide landingsstroke, dit is baie keer op die snelweg, maar die reward wat 'n mens kry vir die werk wat jy insit is ongelooflik, dis fenomenaal. Here with Rocket Air Ambulance, our capabilities has quite a big array of capabilities. So in terms of patient capabilities, we can transport anything from about a 500-gram neonate or premature baby with quite big cardiac defects, any abnormalities like that, to the specialist facility that they do require, all the way up until the physical limitation of our machine, which will be roughly 160 kilograms. Dis een van ons webprodukte wat ons aanbied en hopelik is daar traksie binne in die mark vir hierdie tipe produk vir die kliënte.